je moeder groot 8. Welkom bij lesje 20 van geografie. Kom ons kijken, ga ik naar die huiswerk nummer van les 26. Vraag 1, moest jij van mij die begrippen gedefinieerd het? Een verkeersopeenhoping is de straat of pad wat oorvol is van verkeer en wat beweging baie moeilijk maakt. 1.2, verkeersknoping. Daar moes jy sê, veroorsaak 'n opeenhoping van motors, sodat verkeer tot 'n stilstand kom. 1.3, pendelaar, iemand wat daagliks reis tussen woon en werkplek. Vraag 2, moes jy my voorbeelde van openbare vervoer genoem het, en die voorbeelde daar is minibus, taxis, treine, busse, Uber, en taxis vir 1 of 2 mense. Vraag 3. In Suid-Afrika is het amper in noodsaaklikheid om 'n motor te besit, omrede ons openbare vervoerstelsels nie betroubaar of veilig is nie, en omdat dit in sommige dele van die land glad nie bestaan. Dit word ook nie goed in stand gehou. So vraag 3 was, hoekom gebruik ons in Suid-Afrika nie openbare vervoer nie. Vraag 4, wat is 'n pendeltrein? En dit is 'n trein wat 'n groot aantal mense vervoer tussen hoë digtheid woongebiede, byvoorbeeld Johannesburg en Boksburg. Vraag 5, hoekom is die geldtrein so effektief? En jou 3 redes daar sal wees. Dit is 'n vinnige manier van vervoer, want daar is geen verkeer nie. Dit stop in hoofdorpe en lughawe, en dit is 'n veilige manier van vervoer. Nou, jy kon ook gesê, jy sal altyd betyds wees, omdat dit so 'n vinnige mate van vervoer is. Nou gaan ons aan met les 27 se werk, en daar gaan ons nou kyk na die oplossings vir openbare vervoer. Maak asseblief seker dat jy jou huiswerk mooi merk en byskryf as jy nie ietsie het nie. Doen asseblief ordentlik jou nasorg. Goed, oplossings vir openbare vervoer sal wees 'n snelbus vervoer, gesubsidieerde openbare vervoer, bus- en fietsbane, parkeer- en ry-areas en motorvrye sones. So ek wil hê ons moet kyk by nommer 2, het ek net gesê, gesubsidieerde openbare vervoer. En ek wil hê jy moet onderkyk, het ek gesê, subsidie en wat dit beteken. So subsidie beteken geldelike hulp of toelaag van die regering aan 'n private maatskappy of organisasie om dit te help finansier. So wat sal gesubsidieerde openbare vervoer dan nou wees? Dit is wanneer die regering help om vervoer te finansier wat vir 'n besigheid is. So as jy byvoorbeeld jou eie maatskappy het en jy sê jy gaan aansoek doen vir subsidie vir die vervoer, dan beteken dit jy gaan die regering vra of hulle jou kan help om finansies aan te gaan om byvoorbeeld busse te koop vir jou werkers, sodat jy hulle kan gaan aflaai en weer kan gaan optel, sodat hulle van werk na woon of van woon na werkplek toe kan vervoer word. So dan help die regering om dit te finansier en dis minder karre wat dan op die pad is, want dan het jy byvoorbeeld 16 werkers in 'n busie waarmee jy hulle vervoer en dan hoef daar nie 16 addisionele karre op die pad te wees as elkeen dan met hulle eie kar moet ry. Dan kyk ons nou na die snelbus vervoer en dit sê jy daar waar dit is en wat gebruik word. Ek wil ook net vir jou die volgende sê. Ek gaan nou onder elke oplossing vir jou gedeelte inligting gee en ek wil hê jy moet mooi luister, want ek wil hê jy moet dit opsom en onder hierdie oplossings opskrifte in 'n boek skryf. So onder snelbus vervoer wil ek vir jou sê, dis 'n vinnige, gerieflike en laagkoste stedelike vervoerstelsel wat die snelbus vervoer
BRT-stelsel genoem word en is in die gasheerstede van die 2010 FIFA Wereldbeker ingestel en word in hierdie stede uitgebrei. Busse ry in busbane waar net busse mag ry. Die BRT is beskryf as 'n hoëgehalte kliëntegerigte vervoerstelsel wat vinnige, veilige, gerieflike en laagkoste vervoer sal lewer. Die BRT in Johannesburg word Rea Vaya genoem en Kaapstad bedien die My City Bus, verskillende routes. Baie van die wêreld se groot stede is besig om BRT in te stel, soos hierdie snelbusse. In Nigerië het Lagos verkeersopeenhoping ervaar. Die onlangse instelling van die snelbus BRTS is 'n poging om vervoer in Lagos te verbeter. So dit was nou jou eerste stukkie wat jy moet opsom en in jou boek skryf. Volgende kyk ons na gesubsidieerde vervoer, byvoorbeeld die geldtrein, en ek lees weer die volgende stukkie. Min moderne openbare vervoerstelsels kan teen 'n winsbedryf word, en dit word amper altyd deur die regering gesubsidieer. Selfs in Londen het die Britse regering 50 biljoen rand betaal vir ontwikkeling van die ondergrondse spoorstelsel wat as die Tube bekend staan en subsidieer dit met 4 biljoen rand vir die afgelope 15 jaar. Die regering in Suid-Afrika betaal 'n subsidie ter waarde van 350 miljoen per jaar aan die geldtrein. So weer eens, die subsidie beteken 'n geldelike hulp of toelaag van die regering. Dan die volgende enetjie sê vir ons bus- en fietsbane. Nou daar wil ek net weer sê, die stukkie inligting wat ek jou gee is klein, so dis vinnig om te skryf. Albei kan verkeersvloei vir busse bevorder en maak fietsry baie veiliger. Kaapstad het onlangs 15 km fietsbane daargestel en beplan nog meer. So deur bus en fietsbane te hê, help jy dat daar minder karre op die pad is en dit help dat hierdie tipe vervoer ook gemakliker kan plaasvind. Volgende kyk ons na die parkeer en ry oplossing en hier wil ek hê julle moet mooi luister wat dit beteken. Parkeer en ry is nog 'n skema om verkeer te verminder. Parkeer en ry geriewe is motorparkeerplekke naby openbare vervoer waar pendelaars en ander mense wat na die middestad reis, hul voertuig kan parkeer en die res van hulle reis per bus of trein aflê. Hul voertuig staan bedags in die motorparkeerplek. Baie parkeerplekke is spesiaal vir die Wêreldbeker sokker gebou. Die meeste groot stede in die wêreld het parkeer en ry geriewe. Dit word dikwels tydens groot sportbyeenkomste gebruik om maklike toegang tot sportstadions te verseker. Los Angeles het meer as 100 parkeer en ry gebiede met ruimte vir duisende motors. So jy parkeer jou kar in die parkeerarea en jy word dan vervoer met 'n bus na die stadion toe byvoorbeeld. Volgende is dat ons motorvrye sones en dit sê vir ons baie stede het dele in die middestad waar geen motors toegelaat word nie. Dit word gedoen om verkeersknope te verhoed en om inkopies veiliger en beter te maak. In Kaapstad is St. George straat en Groentemarkplein sonder verkeer. So dit is net om dit veiliger te maak vir al die voetgangers. Dan het ek nou weer eens net vir jou prentjies ingesit om bietjie vir jou te wys hoe lyk elkeen van hierdie tipe
oplossings waarna ons nou gekyk het. Snelbus vervoer, byvoorbeeld die BRT en Rea Via, vervoer mense tussen huis en werkplek. Hier is nog prentjies van hierdie type snelbus vervoer en hier op hierdie prentjies kan jy al klaar sien dat daar spesifieke bane is vir die busse teenoor waar die karre ry. Gesubsidieerde openbare vervoer het ons al gesê is byvoorbeeld die Gautrain en ek het ook vir jou gesê dat baie plekke bussies aankoop om hulle werkers op en af te ry. Dit word ook soms gesubsidieer deur die regering. Bus- en fietsbane, jy kan nie sien dat dit sommer 'n ander kleur geverf word of dit word baie duidelik gemerk dat dit spesifiek vir hierdie tipe vervoer gereserveer is. So daar mag nie karre ry in die busbane nie of daar mag nie karre ry in die fietsbane. Dit is slegs vir busse en fietse bedoel. Parkeer en ry areas het ons nou gesê. Jy parkeer jou kar in 'n parkeerarea en jy word dan na 'n stadion toe vergesel met 'n bus. Dis net om dit makliker te maak as wat almal by die ingang wil parkeer en dan is daar verkeersknope of soms op een openings. Motorvrye sones waar daar geen karre mag wees nie om dit veiliger te maak vir die voetgangers sodat hulle kan loop en inkopies doen of stap na werk toe op huis toe. Nou, ek het nou al vir jou gesê wat die huiswerk gaan wees. So jou huiswerk vir les 27, ek wil hê jy moet dit wat ek by elke oplossing genoem het, opsom en in jou skrif skryf. So ek wil hê jy moet hierdie opskrifte skryf wat ons nou leer gegaan het: snelbus vervoer, gesubsidieerde openbare vervoer, bus- en fietsbane, parkeer en ry, asook motorvrye sones, en dan die inligting wat ek vir jou by elke eenetjie gegee het, wil ek jy moet in jou boek neerskryf, sodat jy daardie inligting by jou het. Dis dan al vir die les. Tot ziens, graad 8.